Die eerste ding wat ons daar gaan kyk, en ek gaan sommer baie vinnig hierdeur eintlik, is die drie types van stede wat jy kry. Dis maklike werk, maar ons wys net hoe dit vanaf kaarte en diagramme geïdentifiseer kan word. Hier het ons ons sentrale plek stad. Nou, jy moet weet dat 'n sentrale plek stad verskaf dienste aan die omringende platteland. Nou goed, hier het ons groen, wat die platteland voorstel. En kyk mooi, hierdie rooi steertjies is elkeen jou plattelandse nedersettings, jou landelike nedersettings. Met ander woorde, hulle is versprei. Nou, kom ons kyk gou. In die dorpie self, daar's 'n winkel, daar's 'n bank, daar's 'n skool, daar's 'n hotel. Nou, hierdie dienste in hierdie sentrales is wat. Hierdie dienste word aan die omringende platteland verskaf. Die boer hier rondom op die plaas, hy het 'n bank nodig. Waarna toe moet hy gaan? Na die stad toe. Hy het 'n winkel nodig. Sy kinders moet by die skool wees. So hierdie dienste word dan aan die omringende platteland verskaf. Nou goed. Handels en vervoerstede. Nou matriek, dit is 'n baie populêre vraag, hoor. Die rede daarvoor is omdat daar drie tipes van handels en vervoerstede is. Jy moet elkeen weet, jy moet weet hoe dit werk. En gewoonlik word dit van kaarte soos hierdie gevra. So moenie verbaas wees as jy soortgelyke kaart in die eksamen kry en hulle vra vir jou om hierdie handels en vervoer stede te identifiseer nie. Nou kom ons kyk net gou na hulle. Die eerste ene wat ons kry is 'n vragverbrekingspunt. Nou goed, kom ons sê byvoorbeeld jy het in hierdie dorpie hierso. Die groen hier is die nedersettings. Daar het jy byvoorbeeld besigheid. En jy het iets van oorsee af bestel. Dit kom per skip en hier is die hawe. Nou het jy 'n probleem. Die skip kan hom ons nou nie tot daar bring nie, seker hè. Nou word hy hier sien ons daar is die spoor en daar loop hy. Nou sit hulle op die trein en daar gaan jou wat jy ook al bestel het gaan tot hier. Nou het jy nog 'n probleem. Want die spoorlyn hou op hierso. Dan beteken moet hy op 'n trok gesit word, op 'n vragmotor en dan gaan hy terug daar sy. Nou kyk eintlik kry jy ding. Nou wat het gebeur? Hier sien ons dat die vervoer het gegaan van een tipe van vervoer na 'n ander. Hier het hy gegaan van see na spoorvervoer. Het jy hom nou daar? En daar het hy weer gegaan van spoor na padvervoer totdat hy uiteindelik vir jou bereik het. Nou goed, die volgende enetjie, aansluiting. Dit is baie maklik. Dit is waar spoorlyne by mekaar aansluit of kruis daar sy. Kan jy sien daar loop hy? Dis die maklikste een van die klomp, né? Aansluitings, die naam sê al klaar vir jou. Reg, aansluiting. Goed, die volgende enetjie wat ons kry daarsom, is jou deurgang. Die deurgang word tussen berge aangetref. As jy mooi kyk, daar kry jy jou nedersetting. Hier's berge reg rondom en hier kom die paaie en soos jou paaie moontlik uit die passe hier uitkom binne die nedersetting in en daar woester is 'n baie goeie voorbeeld van so 'n handels- en vervoerstad. Nou goed. Die volgende en die laaste een is 'n gespesialiseerde stad. Dit is waar jy een dominante funksie het. Byvoorbeeld opvoeding. Hier waar ons nou van die julle uitsaai by Stellenbosch. Hier, kom ons sê byvoorbeeld, daar's 'n universiteit, daar's skole, daar's colleges, né? Stellenbosch is gespesialiseerde stede met opvoeding as die mees dominante funksie. Nou, verder het jy ook ander. Kyk hier byvoorbeeld, wat is dit? Daar's 'n ystererdsmyn. So hier is 'n nedersetting hier het ontstaan as gevolg van ystererds, 'n gespesialiseerde stad noem ons hom. Hier langs die kus, kyk hierso. Klomp so klein nedersettings hier. Dit is vakansiedorpe wat ons hier kry. Dit is ook voorbeelde van gespesialiseerde stede. So matriek, hy is maklik. Onthou hy het een dominante of gespesialiseerde funksie soos opvoeding, mynbou, vakansie wat ook al en dit is hy daai